is nou bij die tiende lezing oor die bevrijding van die geest van waarheid, ons moeder. En ons 19 februari, dit van vieren. Nou ja, ons gaan nie weer alles herroep nie, maar ek dink elkeen wat nou nog nie al die lesings deurgewerk het nie, dit sal goed wees as jy op die groepe kom, dat jy dit kan kry, of op ons webwerf. Mense pla my nou vreeslik vir lesings wat nou achter was, mense sluit te laat aan by ons groepe. Alles is op www.nieuweopenbaring.co.za, heel onder is 'n skakel wat sê lesings. Dan gaan jy na audio toe. Daar is al die lesings in audio, en die ander meeste is daarom in video formaat op YouTube, maar het is nou een bietjie groot data. So, moet nie verskrik wees as die goed nie opkom nie. Ek kan vanmorgen nie die, wat is die telegram, ding kry om alles te wys nie. Ek weet nie hoe nie, alles gedoen wat hulle sê, so ons het een probleem vir die nieuwe mense. Maar nou ja, ons gaan verder, gister het ons nou in die boek Oris mooie dinge van Yeshua gekry. Nog mooier dinge in die boek 2 Johannes, die brief wat Johannes aan die gemeentes geskryf het. En daar is dit duidelik, jy kan nie anders daar as om te sien dat hier een uitverkore vrou is. Uitverkies, soos wat gister beskryf is, een volmaakte maag. Dit kan nie een aardse mens wees nie. Daar was net een volmaakte man. Dis Yeshua. En daar kan vir hom net een vroulike wees waarmee hy kon verenig. En dit is een volmaakte maagd. Die maagdelikheid is verskriklik belangrik, want het selfs deurgekom in die geboorte van Yeshua, deur een maagd gebore, iets wat nog nooit eintlik in daardie tyd gesien is. En dit wys dan vir ons dat ons maagdelik rein moet kom. En jy kan, in die geest kan jy een maagd word, al was jy een hoer. Jy draai om, jy vraag vergifnis en jy loop een ander pad. Nou vanmorgen gaan ons nou mooi goeds deurwerk, wat nou ook maar verborgen is, maar weer eens vir die nieuwe mense, lees maar dan net die vers, die natuurlijke waarheid soos wat hy daar staan. Jy sal met die tyd, sal Vader vir jou die innerlijke geestelike oopmaak. En ons gaan nou Matteus 2 toe, vers 17. Toe is vervul wat deur Jeremia die profeet gespreek is, toe hy gesê het, een stem word gehoor in Rama, een geklaag. Nou Rama beteken klaag, kerl, bitter geween. Rachel ween oor haar kinders, sy weier om getroos te word oor haar kinders, omdat hulle daar nie is nie. En hierdie Rachel is dan nou, is een verwysing na die vrou van Jakob. Onthou die geskiedenis, Jakob het twee vrouens gehad, maar hy wou nie, hy wou net vir Rachel gehad het. Maar die aand met die huwelik, ek weet nou nie of die ouens bietjie gekuier het nie, maar toe hy wakker word, toe is Lea by hom in die bed. Toe is hy baie ontstel, maar die ou Laban was een slinkse jakkals, want Lea was blind geweest. En hy het geweet, as die mooie ene uit die huis uit sit, hy vir die rest van sy leven met Lea opgeskeep, want daai tyd, wie wil een blinde vrou hee? Nou ja, toe moes hy nog 7 jaar werk, so het 14 jaar gewerk vir die twee vrouens. Maar ja, Rachel was altyd die geliefde een. En hierdie ween oor haar kinders is in hierdie bedeling waar ons nou is, 2000 jaar wat voorbij is, is dit die trooster wat oor die kinders ween wat nie by Yeshua se leer is nie. Dit is die trooster wat vir ons uitgestort is, wat sou leer om alles te onderhou wat Yeshua ons geleer het in die Bybel, wat ons nou vervat het en vervat is in die Bybel. Maar sy sê die kinders is nie daar nie. Waar is hierdie kinders? Op een aardse voorbeeld is hierdie kinders allerhande kerke. Hulle is daar binnen vastgevang, soos wat Hansie en Griekie vastgevang is in die ou hekse huise oond. Dit is, die ou heks is leerstellings. En dit is waar ons mense vastgevang is, is in die rituele kerk. En Rachel huil, want hierdie kinders is eindelijk by Lea. Hulle is nie sleg nie, hulle is nie by Satana so seer, hulle wil nie daar wees nie.
Maar Satana doen haarself so fyn voor. Is 'n godsdienstige gees, maar dit is 'n vals gees. Dit is die moeilikste gees om by mense uit te dryf. Want jy kan hom nie uitdryf. Jy kan nog deur gebed en krag 'n drankgees of 'n seksgees of so iets kan jy hom besweer. Maar 'n godsdienstgees is so diep ingetrek in die mens se siege dat hy eers self moet agterkom, maar ek is met valsheid besig. En ek sê vir julle, dit is van toepassing op almal, nie net die mense wat nie ernstig in die skrif is nie. Laat ek julle vertel, mense wat diep studies in die skrif gemaak het, diep verbintenis met Yeshua gehad het, het geval vir hierdie maskererende gees. Sy maskereer as die gees van waarheid, maar sy is eintlik die gees van leuns. Maar jy kom dit nie agter nie. Jy sal dit in die kerk baie keer hoor, het julle al gehoor, want is meestal by tannies. O, ek sal dit doen as die Heretjie wil. En as die Heretjie wil, gaan ek dit doen. En as die Heretjie wil, is die hele tyd die Heretjie wil, maar gee net 'n waarheid vir haar. Gee Matteus 15 vers 24. Dan val hulle agteroor. Nou waar is die Here nou wat hy dan daai vers ook geïnspireer? En dis hoe jy mense dan maar toets. Want die geïnspireerde woord deur Yeshua sal nooit deur die Troostergees omgegooi word. Nooit nie. Al lyk dit so. Dis net 'n dieper vlak. Nou die eintlike toestand van Rachel waarna ons kyk is die Troostergees in haar gevangenskap oor miljarde eons, triljoene van jare nadat die ryk van Lucifer geval het. Dis waarna ons vanoggend bietjie wil kyk. Maar jy kan nou iemand wat nou al geoefend is kan nou na beide kyk. In ons toestand nou wat net 'n afbeeling is van dit wat in die hemel gebeur het en op aarde gebeur. En sy ween oor haar kinders wat nou een vir een agter Lucifer gaan. Tot 'n derde, sê die woord, agter hom aangegaan het. 2/3 daarom gebly het. Nou goed, om hierdie ding te verstaan, moet ons Genesis 29 gaan lees oor Rachel. Kyk of daar nie iets vir ons weggelee is nie. Nou ja, Jakob het nou net in Genesis 28 by Bethel, het hy gaan lê met sy kop op 'n klip, en hy het 'n droom gehad van 'n leer na die hemel toe, en hy het engele gesien op en af gaan, en hy het wakker geword in 'n klip, daai klip daar van opgerig en gesê, hierdie is niks anders as die huis van El nie, die huis van God, want hier het hy die opening gesien na die hemele, en hy het die plek genoem Bethel, van daar die dag af staan in die skrif, en hy het 'n gelofte afgelê. Baie interessant, dat daai gelofte en ons gelofte, ek gaan nie sê woord vir woord nie, maar jy kan duidelik sien, dat Sarel se leë daai gelofte gelees het van Jakob, toe hy die boere se gelofte opgetrek het, hy en Andries Pretorius. Maar, eintlik het Jakob nie mooi verstaan nie, want waar hy die hemelse poort of die leer gesien het, is in sy eie hart. Hy het sy eie innerlike het Vader vir hom oopgemaak, want die koninkryk is in ons. So toe hy opstaan en hy stap, het Bethel die huis van God nie daar agter gebly by die klip. Hy het sy klip hard daar neergelê, ja, net soos wat ons het by die wiel gedoen het. Maar hy het gestap met 'n vleeshart nou, hy blom vir Vader, want hy het nou hierdie mooi ervaring gehad. En nou stap hy na die hooglande toe. Die plek se naam is Padan Haran. Want dit is nou nie in die hoofstuk nie, maar gee agtergrond. En dit is 'n groot teebeeld van die twee boererepublieke wat gekry is na die aflegging van die gelofte. Hierdie verhaal wat ons nou lees. Want soos wat Jakob toe gegaan het en twee vrouens gekry het, het die boervolk na hulle gelofte by Bethel, by daardie huis langs die Enkoma rivier, was 'n huis waar Vader besoek afgelê het met sy engele en sy weermag en ons volk gered het. En so het ons dan na die hooglande toe gekom, ons voorouers. En ons sing nog die lied, of ons het dit gesing, die hoogland is my woning. Lulu, ken julle nog daai lied? Nee, sal hom in die FHK kry. Ons het hom in die skool baie gesing. En dit is Transvaal en Vrystaat. So ek noem net so 'n bietjie goedjies by. Nou ja, toe gaan Jakob lig sy voete op,
nou van die plek af en ga naar die aarde van die kinders van die ooste. En met eens sien hy een put in die veld en drie troppe klein vee, wat op haar die aarde leeg, want uit die put het hulle die vee laat drink, en daar was een groot klip op die opening van die put. Nou hier sien ons al een redelike klomp symboliek, nee? Een put is een fontein, hy is net diep, maar dit word as een bron of een fontein beskou in die geest. Dis iets waaruit ons geestelike kennis, goedheid, wysheid, liefde tap. So nou weet ons al van vorige lesings, een fontein is wat? Dis een vroulike wese in die geest, dis een geest. Soos die troostergeest, want dis waaroor ons nou gaan praat. Want dit is die trooster Rachel wat ween oor haar kinders. Haar naam is trooster. Miriam het ons nou die hemelse naam ontdek. Nou, hy sê, daar is een put, so dit is een geestelike bron. Drie troppe klein vee wat by die put gaan drink. Let wel, hy sê nie skape nie, klein vee, want het sluit bokke in. My opinie hier is, as ek na die hemelse kyk, die drie troppe is die wat by die waarheid is, die nie rebelle, maar ook geval, dan die bokke is die rebelle, wat geval het, die derde wat achter Lucifer aangegaan het, en dan het ons nou in daar die bedeling, wat oorgegaan het na hierdie bedeling, een derde groep, wat ons noem uit ligengelgeeste, wat vrywillig na die aarde toe kom om te help. En hierdie dinge het vir eeuwe, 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 duisende jare gebeur in die geskiedenis na Adam. En dit is die drie troppe klein vee, nou lê hulle daar. Maar hulle kan nie drink nie, want daar was 'n klip op die opening van die put. Nou, dit sê vir my dat hierdie put nie toeganklik was op daardie stadium nie. Nou kom ons gaan aan. En as al die troppe daar by mekaar kom, rol hulle die klip weg van die opening van die put en laat die vee drink. Daarna sit hulle die klip weer op die opening en die, van die put op haar plek. Mens wonder nou, hoekom sê jy maar daar nie wilde diere inval nie, of, ek weet nie, maar dit is so, maar dit is toe. Toe sê Jakob vir hulle, my broers, waar is julle vandaan? En hulle antwoord, ons kom van Haran, Hoogland. En hy vraag vir hulle, ken julle vir Laban, die seun van Nahor? En hulle antwoord, ons ken hom. Dat gaan so'n bietjie Hebreeuwse beteken, en sy Laban beteken blank. Hy was 'n blanke. Jakob is na 'n blanke familielid van sy pa Isa, of sy ma Sarah, ach, sy ma Rebecca, ek kan nie onthou nie, dit is van sy ma se kant. Verder sê hy vir hulle, gaan dit goed met hom, dis nou met Laban, en hulle antwoord, dit gaan goed, en daar kom sy dogter Rachel aan met die vee. Nou gaan ek net daar hou, daar by vers 6, kom ons gaan een bykie af op regte 30 vers 6. Daar het ons bykie meer inlichting, dit is een boek wat twee keer in die Bybel na verwys word, maar wat uitgegooi is, hier die kerk. Op regte 30 vers 6, en hy het aan hulle gevraag, ken julle vir Laban die seun van Nahor? En hulle het geantwoord, ons ken hom en kyk, Rachel sy dogter is op pad om haar vader se kuddes te kom voer. En terwyl hy met hulle gepraat het, het Rachel die dogter van Laban aangekom om haar vader se kuddes te voer, want sy was 'n herderin. Kyk die mooi simboliek, nê? Herder van die skape. Vroulike herder. Die trooster is 'n herderin in ons bedeling nou. En sy kom haar vader se kuddes voer wat geval het in die oertyd. Want sy het dit gedoen omdat sy die trooster gees, wat eens die gees van wysheid was, wat nou omvorm het in hierdie afgeslote gebied of ryk, wat nou heeltyd al hoe harder en harder word, en nie meer geestelike substans word nie, maar wel materiële of materie, soos wat ons nou dit ken. Bome is materiële bome, diere is materiële diere, ons is in materiële liggame.
Die eerste poging wat Vader aangewend het was 6000 jaar geleden, toe hy vir Adam en Eva geestelike lichame gegee het, liggevulde lichame, liglichame. Maar toe is hulle stout en hulle gaan toe en hulle meng toe met 'n dimensie wat hulle nie moes nie, en hulle verloor hulle lig of hulle lig omvorm na bloed toe. En toe hulle bykom, toe gewaar hulle dat hulle naak is. Dis waar die vye blare ding kom. Maar hulle het hulle liglichame verloor. Al wat oorgebleef van die twee se liglichame is waar hulle gelê en huil het, was een diamanttraan van Adam en een rubijntraan van Eva, wat voor ons dan een bewijs geeft dat hulle iets anders was als wat hulle nou is, of na die sondeval. En die rubijn en die diamant is dier die volk gedra as een baie, baie groot kleinood. En dit het in daar die hoëpriester, hierdie wat hier prentjie is, dit het in sy skouerkleed ingegaan. En die skouerkleed het dan is gebruik vir communicatie, net so 'n bietjie agtergrond. Ons gaan weer terug na vers 7 toe. En hy sê, kyk, die dag is nog lang, dit is nou Jakob wat praat. Dit is nie tyd om die vee by mekaar te maak nie. Laat die vee drink, gaan heen en laat hulle wei. Nou hier is Jakob vat sommer oor. Maar wie is Jakob in die simboliek hier? As Rachel dan die trooster gees is, is Jakob Yeshua. En dit is baie plekke kan jy Jakobse verhaal gaan jy sien, dit is die pad van Yeshua wat hy moes loop. Selfs die aan die heup slaan, die toets, was Yeshua wat vlees moes kom aanneem. En hy moes 'n aardse mens word. En hy moes die toets in die tuin van Getsemane ook deurgaan. En dit kan 'n mens ook sien as aan die heup geslaan. Totdat hy gesê het, laat U wil geskied. Toe antwoord hulle, ons kan nie voordat al die troppe by mekaar is. Dan rol hulle die klip weg van die opening van die put en ons laat die vee drink. Wonderlike simboliek. Al die troppe moet eers by mekaar kom voordat hulle van hierdie hemelse water uit die put, Rachel se put, kan drink wat die gees van waarheid is. So dit was die werk wat sy gemaak het, maar nog steeds was haar werk binnen in een put, of kan ons maar sê, haar werk was so dat sy nie achter die tralies kon uitkom nie. Nog in die rotskloof, ek verwys nou na die boek Hooglied toe. Eers moes hierdie put sy klip weggerol word. Terwyl hy nog met hulle praat, kom Rachel met die kleinvee van haar vader aan, want sy het hulle opgepas. Toe Jakob Rachel sien die dogter van Laban, sy moeder se broer, ja, dis die is Rebekka se familie, en die vee van Laban, sy moeder se broer, loop Jakob nader en rol die klip weg van die opening van die put. En hy laat die vee drink van Laban, sy moeder se broer. Diep simboliek hierin. Net voordat ek verder gaan, onthou die mense het daai tyd met hulle niggies en neefs getrou. Op daai stadium was dit nog toelaatbaar. In Adam en Eva se tyd het mense met hulle susters getrou. Want waar anders moes hulle nou vrouens kry? Selfs Kain het met sy suster getrou. Hy is na die land Nod toe, waar primate en ander goed gevalle engele al besig was met dinge, maar hy het definitief met sy suster getrou, staan in die boek Huishouding van Elohim. Nou, Jakob Yeshua moet eers die klip wegrol van hierdie gevalle ryk. Hy moes 'n opening maak sodat daar die gees beskikbaar raak, daar die water van Rachel se put, sodat ons die troostergees kon kry en ons wat geval het in daar die ryk, wat nooit weer huis toe kon gaan nie, kan nou, deurdat die put oopgemaak is, Yeshua het die trooster uitgestort op die wêreld 2000 jaar terug, het hy haar uitgestort oor die aarde. Hy het die put oopgemaak. Hy het die klip weggerol. En daar is mooi simboliek in 'n evangelie wat die klomp kerkmense ook nie goed genoeg geag het om in die Bybel te sit nie, naamlik die evangelie van Petrus. En as jy hom gaan lees, sal jy sien dat hulle 'n klip voor sy graf gerol het.
Onthou nou wat gebeur binne in hierdie graf nou. Hy's 3 dae daar binne. Sy troostergees wek hom op. Die een wat hy gaan haal het, die een wat soos 'n duif op sy kop neergedaal het. Verander sy hele wese en nou word hy 'n manlik vroulike eteriese Elohim wese, 'n God wese. Binne in hierdie grot. En hy gaan af, en hy hoef nou nie meer materie pla hom nie meer nie, om af te gaan in die doderyk is vir hom 'n oogwink en hy's daar. En hy breek die hekke van die hel oop. Hy en sy innerlike troostergees, die moeder waarheid. En die manne wat daar sit van Adam af tot onlangs wat voor hom dood is, juig en hulle spring op. En Johannes die doper kondig af, hy sê, hier is hy wat moes kom. Ek is hier om af te kondig dat dit nou gaan gebeur. Satana hardloop weg, Satan hardloop weg, hulle kruip in die hoeke, want die lig wat inkom kan hulle nie verdra nie. Hoe het dit plaasgevind? Dit het plaasgevind als in die geestelike binne in daai 3 dae. En op die eerste dag, al die aand het hy uitgekom, en toe hulle by die graf kom, die klomp soldate of toe hulle wakker word, toe is die klip wat hulle met 7 seels vasgeseel het. Daai tyd het die graf 'n groot ronde klip, sê nou maar omtrent so iets, het hulle voor die, dat daar was 'n spoor, amper soos 'n skuifhek wat ons ken, dan rol hulle om net daarna toe, dan rol hulle om weer terug. En die klip was weggerol, en die seels was gebreek, en daar was konsternasie, want nou gaan hulle sê dat die volk, of die fariseers het die lijk weggevat. Die 7 seels het te doen met daar die werking van die 7 geeste. Die 7 geeste was beperk destijds in die tyd toe die put nog toe was. En nou het Yeshua die werking van die 7 geeste ten volle oopgemaak, wat dan eindelijk ook daar die 7 engele se geeste is, wat deel is van die groot fontein. So dis 7 fonteine in 1 fontein. Dis wat nou vir ons beskikbaar is. Want die kandelaar se staande is Yeshua waarheid. Is Yeshua Miriam, die trooster. Want daar is nie een van die 7 geeste is nie waarheid nie. Maar nou, deur die staande, waar al die olie vandaan kom, vloei nou waarheid na al 7 daai geeste wat aanvanklik nie in die waarheid was nie, maar slegs in die wysheid. En dit is 7 eienskappe basis van die Godheid. So alles in hierdie gedeelte wat ons lees, pas in met die vroulikheid wat ons ontdek het. En alhoewel die Israeliete dit nie wil weet nie, dan vraag ek maar net die vraag, verklaar hierdie gedeelte wat ons nou so pas gelees het in die gees. Verklaar dit. Hulle kan nie. Nou is daar nog een ding wat bykom by hierdie put van Rachel, ek het dit nou nie hier ingesit nie, maar Yeshua gaan uit Judea uit en hy kom by die Samaritane aan. Blank is, die geskiedenis van hierdie Samaritane was dat hulle ook maar hoofsakelik Benjaminite was. En hulle het nou net dik geraak vir die kerk, kan ek maar sê, van daai tyd, vir die tempel van Jerusalem. Hulle kon nie meer hierdie ouense korrupsie vat nie, hulle leens, tweegesigheid of gefeinstheid. Hulle was allemaal moeg en siek en sat vir hulle. Toe trek hulle weg en hulle bou vir hulle 'n tempel waarin hulle toe kon dien, by die berg of op die berg Gerasim. En dit is by hierdie dorpie wat Yeshua stop met sy hele gevolg, sy moeder was ook by, sy apostels en nog 'n klomp gaste wat saamstap. En hy gaan sit op 'n rand van 'n put. En daar kom 'n vrou aangestap, 'n Samaritaanse vrou. En ek dink die Nuwe Openbaring gee haar naam aan as Israel, né? En hy begin 'n gesprek met haar. En uit daai gesprek kom maar hierdie put is die put van Rachel wat Laban vir haar as 'n bruidskat gegee het. Nou as jy die verdere geskiedenis van Laban lees, hy was nie eintlik 'n baie lekker ou nie. Inteendeel, hy en Jakob het goed gehaak oor die skape.
Hy het gedink Jakob het was skelm, het sy ramme by sy oeie gekry, dis maar wat ek verstaan uit die ding. En die Laban het al die wit skape gevat en Jakob het al die bont skape gevat. En lyk vir my Jakob het daar so 'n paar dingetjies gedoen toe kry en omtrent net bont skape en nie wit skape. En ek dink dis maar hoekom ek so lief is vir die meatmasters, want Jakob was ook lief vir die bont skape. Wat my uit die dammer aan net die oorspronklike skaap kom wat hulle sekerlik gehad het saam met die persie. Nou Laban was nie baie ingenome daarmee nie en hy het vir Jakob gejag. Jakob moes etlike kere vlug vir daai man, hy wou hom doodmaak. Maar nou het hy sy twee dogters, maar veral Rachel. En daarom in die hele simboliek kan ons sien dat Laban eintlik die plek inneem van Lucifer in daai ry. En hierdie goed wat hy vir hom gegee het, al die skape en die put en alles, hy is toe ook nou nie meer baie gelukkig dat hy dit gedoen het. Maar hier sit die Samaritaanse vrou en sy herken Yeshua. Want die Samaritaanse vrou is eintlik 'n teebeeld van die dogter van Sion. En ons sit by die put van Rachel. Ons sit by die trooster. Want ons het haar herken. Kan julle sien hoe wonderlik is die verhaal van die Samaritaanse vrou? Wat doen Yeshua verder as jy nou gaan lees in die Nuwe Openbaring, die groot evangelie van Johannes boek 1? Hy stap saam met haar na haar huis toe. En haar huis is 'n vervalle mirasie. Die ander klomp priesters wat nou ook al daar aangekom het, hoe aan die vrou word beskuldig, sy het geslagsiektes en hulle vra toe vaar toe sy so hardloop. Nou waar brand dit? Wat hardloop jy so? Dis 'n Sabbat. En sy sê daar is nie tyd vir speelietjies nie, kom. Die Messia is hier. Hy staan by die put. En dit is waarmee ons besig moet wees. En dis wat hy gaan doen. Ons het 'n vervalle mirasie gehad. As ek kyk na ons geestelike huis, hoe dit was vir 'n groot deel van die afgelope 30 jaar. Maar toe sy in die geval in die dorp aankom, toe kon hulle oë nie glo hoe hierdie huis nou lyk nie. Die huis was opgerig en in aanhalingstekens sien ek die vervalle hut van Dawid word opgerig. Engele kyk by die vensters uit. Hulle hardloop rond, hulle maak kos en hulle dek die tafels. Toe hulle binne in die huis kom, kon hulle nie glo wat hulle sien nie. Dis net tafels en goue bekers, goue eetgerei, silwer eetgerei, die duurste kristal, die beste wyn, die beste kosse. Is dit nie wat Vader met ons vervalle huis gedoen het toe hy die nuwe openbarings vir ons gebring het nie? Dink aan hierdie diep, ryk beleë wyn wat ons nou drink in die vorm van die eenheid deur die liefde. Dit alles vind in die vervalle hut van Dawid wat opgerig word. Maar dis jou hut. Dis jou mirasie wat hy nou inkom met sy engele, daai 7 met almal wat onder hulle werk. En hulle bedien jou nou met allerhande gedagtes van liefde, van wysheid, geduld, barmhartigheid en al die ander. Dis presies wat daar gebeur, maar waar het dit plaasgevind? Dit het begin by die put van Rachel, by die troostergees, waar herkenning van Yeshua plaasgevind het. Dis wonderlik as 'n mens na die goed op 'n dieper vlak kyk. Maar nou gaan ek oor van hierdie gedeelte nog steeds 'n kort ode oor die seun oor sy moeder, oor ode van Salomo 35. Die dou van Jahwe het my oorskadu in rus en hy het die wolkkolom van vrede bo my hoof gestel. Ek hoop ek meeste mense verstaan daarom nou al simboliek. Dou kom wanneer? Vroeg in die oggend. Wanneer lig aanbreek of die dagbreek in jou plaas vind, ontmoet jy die troostergees van waarheid, want waarheid word in die skrif met dou vergelyk. Dit kom in jou oggend, verskyn dit. Wie gee dit vir jou? Yeshua. Hoe kom hierdie dou in jou? As 'n wolkkolom of 'n miskolom. Hoe het die gees by die volk aan die volk verskyn? In 'n wolkkolom wat toe gaan rus het op Sinaï. In die dag en die nag 'n vuur of 'n lig wat uit die wolk uit gekom het. Hoe het die wolkkolom verder gegaan? Sy het neergedaal binne in die allerheiligste van die tabernakel
ook in 'n wolkkolom wat om die hele tabernakel was, en later as 'n lig wat geskyn het deur alles. So nou kom die Gees van die Trooster in 'n wolkkolom van vrede. Is sy nie die Gees wat die vrede ryk gaan beheers nie? Natuurlik is die Trooster Gees die Gees wat ons in die vrederyk gaan help, dra, in ons gaan wees, met ons gaan wees, saam met Yeshua, nie soos nou nie, vir 2000 jaar, is hy alleen by ons. Ons het die wolkkolom van vrede, is nou te sê, as jy 'n vredemaker is, nie, as jy oorlogsugtige is, en met allemaal wil beklei jou broers, dan gaan jy nie die vrede Gees kry nie. En dit is alles in die verhulling, in die verborgenheid wat het plaasvind, dis hoekom dit wolk is. Alle dinge is geskit en in beroering gebring, en rook en oordeel het van hulle uitgegaan. Ek was rustig in die krygsmag van Jahwe, en hy was vir my meer as dou en meer as 'n fondament. Ek is soos 'n kind deur sy moeder gedra, en sy het vir my die dou van Jahwe as melk gegee. Wie praat nou hier? Yeshua, maar ook ons kan onsself daarin sit. Yeshua is as kind deur sy moeder gedra. Hoe kan ons dit sê? Sy ma het hom ons nie gedra nie, net vir 'n kort tyd, vir 'n jaar of twee. Die Gees van die moeder het in die grot ingekom waar hy gebore is, en in hom ingegaan en nie weer daar uitgegaan nie. En so het, of so is hy deur die moeder Gees gedra, die moeder wysheid. Onthou, Yeshua sê, ek stuur vir julle ander trooster. So die een trooster was klaar in hom, die moeder. En hy is deur die moeder gedra. En sy het vir my dou van Jahwe as melk gegee. En so het sy dan die dou, die trooster Gees, vir hom gegee. Want die teken van die trooster, moet ons net onthou, toe hy uit die water opstaan, was net 'n teken. Hy het alreeds die waarheid van die begin af gehad, want die moeder Gees wat in hom was, in hierdie lewende tabernakel, het hom gelei. En hoe het hy daarby uitgekom? Hy sê, deur vas, gebed en harde werk. Iets wat ons allemaal kan bietjie aan dink. Vas, gebed en harde werk. En so het hy dan die trooster vir homself gekry, sodat dit dan uiteindelik die trooster was wat saam met hom op die vloekhout vasgespijker is, in hom, want jy is eenheid, liggaam, siel en gees. Waar was die moeder, die eerste trooster? Want hy sê, sy is 'n ander trooster, 'n tweede een. Die eerste een het teruggetrek. In die tuin van Getsemane voel hy hoe sy verder en verder van hom afgaan. En hom in die kruishout huil hy, my El, waarom het u my verlaat? Eloi, dat ek staan in die Hebreeus. En dit is die Gees van wysheid, die moeder Gees. Waarom verlaat u my? Maar sy moes, want sy kon nie hierdie boosheid hanteer nie, sy kon nie daar wees nie, sy is te rein, sy skoon, en onthou, sy is bedek deur Yeshua. Maar nou moet sy uit, want sy weet dat elke Satan in die hele heelal sal by mekaar wees daar, en dit sal te verskriklik wees, te onrein, sy kan nie daar wees nie. Maar, dank sy Yeshua wat vir ons die Trooster Gees opgerig het, die put oopgemaak het in homself, en nadat hy dan die klip weggerol het van die graf, kon hy nou hierdie put tot beskikking bring vir al sy kinders. Hy het die klip weggerol vir die ander herders, hy het sommer oorgevat dan. En dis precies wat hy gedoen het met sy dood en opstanding. Hy het die put van Rachel, die Trooster Gees, vir ons oopgemaak. Nou kan ons haar kry soveel en so orals waar ons wil. Hoef nie meer deur priesters te gaan nie. Dit hoef jy nie meer in die kerk, hoef jy haar nie meer te gaan soek nie. Sy is juist nie daar. Glad nie. Sluit af, ek het groot geword volgens haar gawe. En ek het gerus in haar suiwerheid. Kyk nou, hoe praat hy met, in sy eenheid met haar. Ek het my hande uitgebrei en die opvaart van my siel, en het opreg gestaan teenoor die hoogste El, en is deur hom verlos. Opvaart van sy siel, sy hemelvaart,
waar hy vir ons die Trooster Gees agtergelaat het. Eers 10 dae later het sy met hemelse vuur verskyn in die bovertrek, dieselfde vertrek waar hy die Pasga gehou het, wat dan 'n teebeeld is van in ons hart, want dis waar jy die Pasga moet hou, in jou hart. Die brood is sy woord en die wyn is sy liefde, en daar ontvang hulle toe sy liefde in die vorm van die Gees van waarheid, die Trooster, ons moeder Maria. As dit verkeerd was wat ons vanmôre behandel het, sou ons nie een gedeelte na die ander uit die skrif gekry wat dit bevestig. En ek weet, ek word geweldig aangeval deur mense wat selfs op die Gilgal wiel is of was, oor hierdie ontleding van die Gees, oor die uitmekaar trek van die Gees. Maar ek kan dit nie help nie, ek is 'n nuuskierige mens. En ek weet, ek het baie nuuskierige broers en susters. Ek noem hulle geestelike vrate in 'n mooi sin. Kan nie genoeg kry nie. En ek ook nie. En daarom is dit nie vir almal. Hy sê, hierdie verborgenhede is deur Vader so gedoen, maar vir konings om dit te verstaan. En sê dankie as jy hierdie dinge nou verstaan, want jy is dan 'n koningskind. Jy is 'n Melchisedek priester koning. En moet asseblief nie dink dat jy nou iemand is wat nou in 'n paleis gaan woon en 'n troon nie. Nee. Yeshua se konings, die laagste. Die laaste. Die kleinste. En die krag, en ek het dit vanmôre weer gelees. Die krag van die koninkryk lê in diening. Jy kan nie die krag kry om weer te gaan na die geestelike sweer toe as jy nie dien nie. En as jy jouself afsonder en terugtrek, hoe kan jy dien? Jy moet betrokke wees. As Yeshua die hele tyd in Nazareth gesit het, dink julle die evangelie sou oor daai hele Asië en selfs dele van Europa bereik het? Nooit. En as sy apostels nadat Yeshua opgevaar het, almal daar by Jerusalem of daar by die see van Galilea geplak het, sou die evangelie uitgedra gewees het? Nee, glad nie. Daai man het nie karre gehad nie, hulle het gestap. En ons het alles. Wat doen ons? Wat doen ons? Dis 'n vraag wat ons maar almal vir onsself moet vra. Baie dankie.